Goeiedag en welkom hier eens hierso by ons Verdenking Tyd saam. Ons is bly jy's hierso saam met ons vandag en ons kyk vandag na 1 Johannes 3 in vers 1 tot 3. Hy sê, kyk net hoe groot liefde die Vader ons betoon het. Dit is dat hy ons sy kinders noem en ons is dit beslis ook. Daarom ken die wêreld ons nie, omdat dit hom nie ken nie. Geliefdes, ons is nou reeds kinders van God, maar dit is nog nie duidelik wat ons sal wees nie. Wat ons wel weet, is dat ons net soos hy sal wees wanneer hy verskyn. Ons sal hom dan sien soos hy regtig lyk. Almal wat uit hierdie Christus verwagting leef, hou hulle self vlekloos soos hy vlekloos is. Nou, ek en jy leef in verhouding met God en wat 'n wonderlike voorreg, omdat ek en jy in verhouding met God leef, is ek en jy sy kind. Ons behoort aan God en sy familie. Dalk sit jy vandag en jou familietoestand is nie goed nie, of jy voel jy's alleen in die wêreld. As jy vandag God het, het jy 'n familie ook. Jy is deel van God se koninkryk. Maar jy sien, omdat ek en jy vir God leef en deel is van hierdie familie, is dit dalk moontlik dat die wêreld en in die wêreld om jou en mense dalk in hierdie wêreld dalk jou sleg gaan behandel, dalk lelik teenoor jou gaan wees, of dalk jou snaaks gaan aankyk omdat jy vir God lewe. Omdat jy na kerk toe gaan, omdat jy nou en dan iets positiefs te sê het oor iemand, omdat jy nou en dan nie iemand sleg sê nie. Hoekom? Want hulle ken nie God nie. Jy sien, omdat hulle God nie ken nie, ken hulle nie sy hart nie, hulle weet nie waarvoor hy staan nie, en daarom behandel hulle jou dalk sleg, daarom verstaan hulle jou dalk nie. Maar vandag, ek wil jou aanhou bemoedig, as jy in verhouding leef met God, weet, jy is deel van sy familie, jy is sy kind, jy is kosbaar, en maak nie saak hoe moeilik het gaan nie, God sal kom. Soos hierdie skrif ook sê in die einde, dat God gaan weekom, Jesus gaan weekom om ons te kom haal. En as ons vashou aan dit, gaan ons dit maak. En dalk gaan dit nou moeilik met jou, maar eendag, as ons by hom is, gaan alles die moeite werd wees. So hou aan voluit leef vir die koninkryk, hou aan sy kind wees, hou aan deel van die familie wees. En as jy vandag hierso sit en jy voel jy is nie helemaal deel van die familie nie, die uitnodiging staan vir jou ook. Jy is meer as welkom om te kom. God is lief vir almal. Kom ons bid nou saam. Ons Hemelse Vader, Here, so baie dankie dat ons kan weet dat U nooi ons in. En Here, U maak ons deel van U familie, deel van U koninkryk. Here, en dis so wonderlik om te weet dat ons U kinders is. Maar Here, ja, in hierdie wêreld, omdat ons U kinders is, kan ons moeilikheid beleef. Ons gaan moeilikheid beleef. En Here, daar gaan dae kom wanneer ons nie verstaan nie, wanneer dinge moeilik gaan. Maar in dit, Here, mag U ons help om te onthou. U kom weer. En hierdie wêreld van sy dinge en sy moeilikhede gaan ook verbygaan. Maar solank ons aan U vashou, solank ons aanhou onthou, ons is U kinders, sal ons okay wees. En daarom bid ek, Here, dat U dit vandag weer vas sal maak in ons harte en dat ons dit voluit sal leef elke liewe dag. Dankie vir U liefde en die genade in Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie dat jy vandag hier so saam met ons was. Geniet jou dag verder. Goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.